He started with a note on a summer afternoon. I lost myself and everybody else when I found you. Roan, Lizelle, van my kant af, baie geluk. Told you that I loved you, you weren't ready yet. En ek hoop en vertrou, die lewe wat voorlê, gaan vir julle net voorspoed en geluk inhou. Mekaar bedoel, want so 'n lieflike dag soos hierdie wat julle gekies het, het die Here vir ons gegee. Nou, omdat julle ook so julle huweliksbeloftes afgelê het, mag julle ook so mekaar na ons sien. Persoon, en ek is ongelooflik lief vir jou. Dankie vir alles.